Nou ja, ons gaan met die legendariese liedjieboer gesels. Anton Goosen is op die lyn. Goeiemôre Anton. Goeiemôre julle. Gaan dit goed? Dit gaan baie goed. Dis heerlik om jou by ons te hê. Dis 'n absolute voorreg. Jy het nou hierdie naweek omtrent die land plat getoer. Ek weet jy was in Potchi, was ook in Pretoria op 'n stadion. Hoe voel jy so vroeg in die môre na al die gesingery? Wel, vir 'n begin het ek 'n uur te vroeg probeer inskakel. So ek het toe 'n koppie koffie gehad en ek is nou baie op en wakker reg vir die dag. Lekker. Anton, in die woorde van Silver de Lange, 'n man hoef nie meer vir 'n shilling op 'n dag te speel. Dit is maar deel van 'n musikant se lewe, die rondreis, die rondtoer, veral nou met die liedjie Bly by my my lief wat nou uitkom en Circles wat binnekort uitkom, jou album. Gaan ons jou verder in die land sien op lekker plekke in die nabygeleë toekoms? Ja, inderdaad. Ek het nou 'n bietjie afgeskaal met die toerery. Want daar sekere dinge haal mense in, so ons doen dit in blokke. Ek gaan nie vir een dag opry windhoek toe en terug nie. Ons bou 'n paar goeders om, dit is nou hierdie naweek. Pretoria, daar sê in Potch en weer in Pretoria en dan 'n vandag terugvlieg. So ja, ons het maar op daai manier doen. Anton, ek wil vir jou vra, ek het iewers gelees, het gesê jou grootste vrees is die vrees om te misluk. Na soveel jare in die industrie, is dit iets wat jy steeds aan dink of maak jy regtig net die musiek want jy geniet dit, jy's op 'n goeie plek of bly daai vrees van mislukking eintlik maar altyd by jou? Ek dink ja, dis vooral vir insekuriteit. Mense doen nie goed. Ek het hierdie slag opgeneem wat ek graag wil en sou enige positieflike goed of dat jy uitsien of jy probeer treffers maak of kyk wat die markgraf wil hê. Ek het die moeslik sê die vlammetjie wat binne in jou as 'n kunstenaar brand het, ek het sprokkels gevoel sodat weer die vuurtjie kan brand. Maar dan as na 2 jaar wat ons hieraan gewerk het, dan is jy nog steeds onseker of dit werklik gaan werk of mense daarvan gehou en gaan hou. En dit is miskien wat jy verwys na nou, die vrees vir mislukking. En selfs nou dat dit uitgereik is Vrydag en daar is baie baie positiewe reaksie, dan begin jy dink, o, maar miskien gaan hierdie werk. En dit is miskien beter so, om dit is voor vertonings. Ek is maar altyd bietjie bang vir 'n vertoning want jy weet nie wat gaan gebeur nie. En al wat jy kan doen is om jou beste te doen en dan as jy eintlik eers begin en dit begin werk, dan gaan jy in 'n gemaksone in. En dan is dit baie lekker. Anton, ek het nou toe ek bly by my lief gehoor die eerste keer dadelik die sagte blues. Ek wil amper sê dit voel soos 'n cowboy wat op sy perd ry. Hy hou net aan loop. Jy praat van momentum, jy verwys na momentum. Dis so 'n lekker liedjie. Waar het jou betrokkeheid by hierdie spesifieke liedjie begin, hierdie verwerking van Auntie Krog se gedig? Waar het dit begin? So 2 jaar gelede die Woordfees 'n huldigingsprogram gedoen vir Auntie met die titel Alom Auntie. En dit was gedurende COVID, so ons het dit gaan opneem by die ateljee in die Kaap en toe het dit op 'n Opwip kanaal op kyk net uitgesaai. Ek weet nie presies wat die woord Opwip beteken nie, maar ek dink dit is van televisie, as jy die aerial moet rondskyk wat daar nie groot gemaak nie. Maar hoe dit ook al sê, dit was 2 jaar gelede en toe klim my gevra om 2 liedjies van haar te toon sê. En toe ek het nie baie toonsettings van my lewe gedoen nie, want gedigte is nie liriek nie, en liriek is nie gedigte nie, ja. Maar soms is daar 'n oorvleeling. En dan praat hy met jou, en toe ek op, en is een van haar vroeë werke, en toe ek op het afkom, toe het ek met my gepraat. En ek het 'n koortjie bygeskryf, want dit is nie 'n liriek soos ek genoem het nie. En ek het die titel My Lief in hakies bygesit, dan kom in die koortjie voor, of die versies voor, want ek het gesien daar is 'n paar deentjies al wat die titel het van Bly by my, so dit het net 'n bietjie makliker te maak om te onderskei. En dit het ons toestemming gekry by Auntie en haar uitgewers dat ons hierdie 2 goeters kan opneem vir die album en dit was toe nou nie 'n probleem gewees nie. En ja, dit is dit wat soos like the smoky blues Afrikaanse liefdesliedjie. Auntie verwys na die uiltjie en na gedig. Jy het ook die 3 uiltjies ingewerk in die musiekvideo met die 3 uiltjies. Dis nogal mooi die beelde in die video, maar wat vir my die lekkerste is van die musiek is die Hammond orgel wat inkom. Hoekom die Hammond orgeltjie? Dis dan 'n orange tip sower vingers wat daai te solo gedoen het. Die Hammond is by loop maar al 'n baie lank pad saam met my.
Jy weet, ons gebruik Hammond, ons gebruik gitaar, ons gebruik akoestiese gitaar, ons gebruik bas, ons gebruik tromme en achtergrond sang met van Lisa Swart, en dit is basis die basis van my klank. Nou is daar soms ander instrumente by, want ek wil nie, dit is nou 45 jaar, jy wil nie kapie en pys nie, want dan sy dit nie 45 jaar gehou het nie. Ja. So, ek probeer maar die hele tijd in ander richtings in groei nie. Ja. Rivier te vloei. Maar ek is eindig op maar een rivier. Jy weet, jy begin in een reenstorm op een berg en dan word het een rivierkie en dan gaan jy maar samen die vloei. Die uilkies het ek in Clarence gekoop in een winkel. En ek en my vrou het een groot fixatie met die uilhuis in Bethesda, want het is vir my een magiese plek. Ja. En elke keer as ons daar kom ons terug huis toe met die uilkie of wat, maar toe ek nou hierdie oud uilkie sien, toe ontskaf ek het onmiddellik aan, en dit was toen al verpligtend om dit in die video te gebruik. Ek het vir die aard van die saak die oorspronklike gedig gesê, jy met jou wit uilkie, maar ek het een S bygesit, want dit is daar drie van hulle. Ja. Anton, dit is al meer as 20 albums later, Circles kom uit, oor bykie minder as een maand, een nieuwe album, as ons bykie vooruit mag gis en spook en uit skinner en so, vertel ons asseblief, die album, waarna sal ons kan uitsien? Is dit een combinatie van interessante oulike verwerking soos hierdie, of wat is die thema van Circles? Die thema van Circles is Circles. Ek het nie die titel gehad nie, die album was reeds klaar opgeneem en my ingenieursvriend Pieter Pilsen sal gewoon daaraan, as ons heeltemaal klaar is, kry hy oproep van my af wat sê, I've had a life source on the highway. En inderdaad so was het gewees en ek het toe ingestorm na hom toe met die life source on the highway, maar alles was reeds klaar en die album eindigt met een baie interessante samenstelling ding en nie het radiocommerciële snit nie. En ek het een stukkie achterna bijgelast. Toe ek achterkom dat die woord Circles, of het een arende is wat zweef, of een girl wat paal dans, en of het een horlosie is wat tik, maar het kom dwars hier die album voor. En op daai oomblik toe ek die titel gehad, en toe ek geweet hoe gaan die voorblad lyk, en toe ek het net gaan afsluit. Nou die ontwerper van die voorblad, sy naam is Karel de Beer, wel hy word hy beter geken as Wanlef, het toe binnen in die donkerbril, het hy dankie goudie gesit op sy perd met die swaard wat die wind mee in sy hand val. En nadat ek het vir 'n paar mense gewys het, toe vra hulle, maar kom dit voor in een van die lirike. En dit is toe ook afgekom, maar is misschien een goeie idee om 'n light sword van die highway te hee, en toe eindig ek die laaste deel, wat dankie goudie daar in die Overberg aankom, op sy perd met sy swaard op blink in die son, en hy vraag toe, waar is die reese windmeelens? Ah. En ander kant Caledon is daar van hierdie windturbines, en toe sê ek om die sein toe daar by Caledon. So, vat jou perd en gaan so doen. En op die oomlik toe weet ek nie, die album is nou voltooi. Toes dit Circles. Anton, ons sien verskrikkelijk uit daarna om die album te sien, oor so bietjie minder as een maand, bietjie te hoor daarvan. Baie dankie dat jy vanmorgen by ons aangesluit het. Dankie vir die prachtige toonsetting van Ankie Krog se Bly by my. Dit is werkelijk waar een mooie liedjie. Hy is een oorwrimpie. Hy is daar. Dankie vir jou moeite so vroeg oggend. Baie dankie. En ek het nou regtig baie geleer om in te skakel op hierdie saak van 'n afstand af. Ja, dit sit hier in elke man se broekie. Dankie, baie dankie. Dis 'n voorreg om jou te gesels. Dis aan Anton Goosen. Wat 'n lekkerte om met hom te gesels. Die liedjie boer homself, 'n absolute legende. Wat 'n voorreg.